Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. In die maand van Julie deel ek stories van getuienisse wat mense ervaar en wat die Here vir hulle dinge wys of dinge doen wat net amazing is. Ek herinner jou sommer ook net daaraan dat ons dien nie 'n God vir dit wat hy vir ons kan doen nie. Ons dien 'n God vir wie hy is. Maar ek wil graag hierdie amazing storie met julle deel. So is ek en my gesin in Marlof wat ons elke jaar hier's 'n kerkhuisie waarna toe ons kom om net so bietjie te kom recharge vir die jaar. En hierdie jaar is die eerste jaar wat Madeleine nie saam kan kom nie, want sy het nou haar eie grootmens wêreld voor haar. En dis vir my hartseer dat sy nie hier is nie. Maar ek besef daar waar sy is waar sy moet wees. En ek gesels met haar en sy sê vir my ja, maar sy verlang om hier te wees. Sy wil graag hier wees, maar sy is tevrede met waar sy nou is. Want die Here is so besig met haar. Maar so kom hulle 2 aande terug by die huis en haar hart is my so bietjie broos omdat sy nie by ons is nie en sy weet ons is hier en dis net so mooi, die Here kom tot by jou en sy sê sy sit daar in Pretoria Oos, skemer, en sy sit daar en sy verlang na ons. En sy sê ewe skielik spring daar 'n nagapie uit 'n boom uit en kom sit by haar. En as jy nou in Marlof is, dan sal jy weet hierdie is ook nagapie wêreld. So ons het 'n plekkie hier vir 'n nagapie en daar ver. En ja, sy sê daai aand kom die Here en hy kom troos haar amper met 'n nagapie en hy wys vir haar, maar weet jy wat, ek is nog steeds hier by jou. En sy bel my en sy vertel my wat gebeur het en in daai tyd sit ek en ek wag en kyk vir ons nagapie of hy gaan uitkom. En ek besef dis koud. Sien, nagapies gaan in 'n hibernasie stadium in of dis nie 'n voltydse ding, hulle noem dit torpor. Dis 'n nagapie rus in die winter as dit koud is. En ek meen Pretoria was koud geweest 2 aande terug en selfs hier waar ons nou is, was dit koud geweest. So ek was nie oortuig daarvan dat die nagapie sou uitkom nie. Nooit gedink 'n nagapie sal in Pretoria Oos uitkom in daai koue saal nie. Maar toe ek klaar met haar gesels het en ek sit hier by die tafel, ag dit was minute. Toe kom ons nagapie ook uit en hy kom eet van die appels wat ons vir hom uitgehaal het. En in daai moment toe besef ek, die Here is hier en die Here is daar in Pretoria Oos ook. En hy het gekies om vir Madeleine te bederf met 'n nagapie wat ek nou sal sê uit Marlof uit. Want sien, dit het haar nou weer energie en moed gegee om te sê, maar weet jy wat, die Here is ook hier by my. So ek wil jou sommer vandag net bemoedig. Sien die Here in die klein goedjies raak. In my oë is Pretoria se nagapie 'n groot ding, want dis nie iets wat hulle gereeld daar sien nie. Maar sien, die Here het 'n persoonlike verhouding, Madeleine het 'n persoonlike verhouding met die Here. En hy weet presies wat sy nodig gehad het. So, dis vir my so net amazing. Dis my so 'n mooi storie dat die Here my kind bederf met 'n nagapie. So gisteraand het ons weer hier gesit en die nagapies was weer hier gewees en dit is net amazing. En ek dink elke keer as ek nou 'n nagapie sien, sal ek dink aan hoe die Here vir Madeleine bederf het. Ek hoop jy het 'n lekker daggie.